Welkom almal, ons is vandag op 'n ander onderwerp. Ons praat oor versekering, 'n baie gediversifiseerde veld van kennis. Gegee al die misdaad in ons land, is daar sekere goed wat ek graag wil weet en daarom het ek vir Shanay genooi. Shanay, baie welkom. Baie dankie. Vertel vir ons, wat is jou geskiedenis en hoe het jy in die bedryf uitgekom? Baie dankie, is lekker om hier te wees. Dankie vir die uitnodiging. Van skool af het ek eintlik in die hospitality bedryf ingekom. Was baie betrokke by die restaurante. Oor die jare het ek maar rondgereis. Ek was op 'n stadium in Gauteng, in Limpopo, Vrystaat. En toe gaan ek Kaap toe en ek was so 3,5 jaar daar gewees. Toe raak die verlange erg, 'n mens wil terugkom en jy kom op 'n punt waar jy voel jy gaan nooit die eienaar van die plek word nie en ook is dit nou die toekoms. Toe besef ek net ek kort iets wat vir my bietjie meer standvastig en stabiel is. Toe trek ek terug, toe ek in Gauteng en toe vat ek 'n kans en toe begin ek by 'n makelaary in korttermynversekering in Vanderbijlpark. Tot vandag toe baie dankbaar vir die diep fondasie wat daar gelê is. Dit was 'n absolute leerskool. Ek het daar gewerk vir 'n man met die naam Kobie Buys. Kyk, hy het altyd gesê jy's die growwe diamant wat ek nou gaan moet slyp. Oor die jare het daar soveel van sy lesse wat hy vir my geleer het by my gebly. Ek was ek sou sê so amper 4 jaar was ek daar gewees. Toe wil die vrou nou stad toe gaan. Toe begin ek in bemarking, heeltemal 'n ander departement in jou makelaary en dit was toe nou vir my baie iets om na uit te sien, bietjie op die pad kom, bietjie kliënte sien en ja, dis nou 11 jaar later. Dankie, jy het nou 'n paar interessante goed genoem, so ek wil vir jou vra, hoe oud was jy nou toe jy besluit het hierdie restaurant-ding is nou nie meer vir jou nie? Ek was 21. Okay, maar jy sê toe begin jy in bemarking. Nou bemarking in die versekeringsbedryf, jy weet as 'n ou my deur kom klop en hy wil enige dekking aan my verkoop, dan wil ek nie eers met hom praat nie. Ek probeer aan maniere dink om hom nie verder as die motorhek te kry nie. Ja. Hoe het jy daai hekkie oorgekom? Wel, dit is ook te danke aan die mentor wat ek daar gehad het in die agtergrond. Ek kon baie leer sonder om self eers deur dit te gaan. Ek kon sien in die agtergrond hoe 'n mens 'n kliënt benader. Jy moet nooit probeer om 'n produk aan iemand te verkoop nie. 'n Kliënt koop in by jou. So jy moet onthou dat jy altyd eers die mens is. Jy's eers Shanay Grobler. En dan van daar af dan is jy die makelaar. Ek hoor 'n spesifieke sleutelgedagte hier en dit gaan nie oor versekering nie. Jy praat van 'n verhouding. Oor die algemeen, as ek aan versekering dink, Shanay, dan dink aan 'n huis en 'n kar. Watter dissiplines is daar? Jong, as ek nou vir jou moet sê 14 jaar terug, sou ek gesê het, dis seker al wat dit is. Ek het nie eers geweet dat 'n grasdak is belangrik. Hoekom vra mens dit? Vandag weet ek dat dis eintlik so 'n seën om die werk te doen wat ek doen. Mense het die persepsie dat versekering is verskriklik vervelig. Dis elke dag sit jy voor 'n rekenaar of jy sit by 'n kliënt en ag, ons sit maar jou selfoontjie by en ons gaan nou hierdie kar verander en so aan. En in die werk wat ons doen, het ons die geleentheid om soveel verskillende industrieë in Suid-Afrika te kan beleef van begin tot einde. As ek moet dink iets soos my landboukliënte, as jy so dankbaar is vir daai vrug of daai groente wat jy nou kan kry. Ek sien die agtergrond van nog voordat daai ouetjie eers gepluk word van die boom of uit die grond uitgehaal word. Daar's definitief so 'n diversiteit as dit kom by versekering in Suid-Afrika. En dis hoekom die kennis daarvan en om werklik daai industrie te verstaan is van kardinale belang. Ja, 'n kliënt gaan aanvoel in 'n geval as jy nie weet nie. As dit kom by die ingenieurswese, ons ingenieurssektor, ons konstruksie in ons land, die dinge wat daar alles aangaan in 'n korttermynversekeringsaspek, die aanspreeklikheid daar rondom, die omgewing om dit, die grond wat getoets word voor die tyd, spesialiste wat betrokke raak. Daar's soveel
daar's soveel partye en komponente wat 'n groot rol speel en dan begin 'n mens besef, wow, ek's deel van hierdie. Of, sjoe, ek's bly ek het dit nou geleer want ek sou nou weer 'n onderskrywingsfout gemaak het en dit kan hom 'n eis kos. Soveel verskillende industrieë in ons land, elkeen het sy eie spesialis. Baie mense praat van 'n niche versekeringsproduk. Hulle is daar vir 'n rede en jou makelaar moet weet hoe daai goed werk. Dis baie belangrik. Jy praat van landbou nou, ek weet daar's droogteversekering, halversekering. So is daar ander versekerings in landbou wat betrokke is in die proses? Ja, definitief. Jy kry baie verskillende fases as dit kom by jou plantasies. So as ons nou nie noodwendig dink aan iets soos lewende hawe waar jy nou met vee of met wild of so te doen het nie, en jy dink nou maar meer aan plantasie, dan gaan 'n mens meer in die rigting van, hy begin by oesversekering. Voordat jy enigsins aan oesversekering kan raak, moet jy eerstens weet wat is jou kliënt se behoefte vir sy produk wat hy groei. Doen hy dit om uit te voer, doen hy dit om plaaslik net te verkoop, of is dit net vir hom 'n passie om te kyk wat gebeur? Kom ons speel bietjie rond. Skry baie sulke mense. En dis lekker, want dit hou jou ook op jou tone en jy leer saam. Wanneer 'n oesproduk byvoorbeeld vir 'n kliënt geskryf word, dan sal jy kyk na spesialiste wat inkom wat jy noem die taksasies moet kom doen, om te kan bepaal wat is die waarde wat ek hier uit kan kry, uit hierdie boord uit byvoorbeeld. Van daar af, baie ondersoek wat ingestel word op 'n baie gereelde basis met die gesondheid van daai vrug of daai groente. Hoe hou ek hom op daai topgehalte wat hy moet wees, sodat ek met hom kan verkoop, uitvoer, wat ook al die plan is. Jy as makelaar is deel van daai hele proses. Hoe meer ons weet, hoe beter kan ons jou help en reg onderskryf. Van daar af gaan jy oor na bates toe en jy kyk, dis een ding om die boord daar te sien, wat van wanneer daai goed afkom, wanneer dit gepluk word, wanneer dit hier nou verpak moet word, dalk moet dit behandel word op 'n sekere manier. Nou praat ons van hoë kwaliteit ingevoerde, hoë waarde masjinerie, jy het groot werkswinkels, pakhuise, store, voer, dan kom jy ook op 'n aanspreeklikheidspunt daarvan weer. Daar's baie verskillende risiko's wat oppop in so 'n scenario. Daar's mense op die vloer, jy het werkers wat met masjiene werk wat baie warm word. Kragonderbrekings kan baie vinnig 'n probleem daar veroorsaak. As so 'n tipe skaalboerdery stil staan, nie eers vir 'n dag nie, sê 5 ure. Jy kan baie vinnig met 'n paar miljoen rand se skade sit. Daar's definitief 'n hele paar faktore as dit kom by die agri-wêreld. Hierdie is vir my vreeslik interessant. Dit klink soos 'n hele wetenskap. As jy daar by die plaas verbyry, sien jy dit wat jy sien en dit lyk eenvoudig, maar klink vir my agter die skerms rondom die risikobestuur daarvan is daar 'n hele waardeketting wat jy moet verseker. Kommersiële versekering, dis 'n term wat seker redelik wyd is. Wat behels kommersiële versekering? Vertel ons bietjie meer daarvan. Jou kommersieel is definitief 'n baie wye term. Meeste mense sien kommersieel en dink aan 'n kafee op die hoek. En dit bly altyd 'n baie maklike voorbeeld. Dis die tipe risiko's waar jy begin. Jy begin by iemand het 'n produk, hulle sit hom op 'n rak en jy verkoop daai produk. Jy maak 'n wins daar uit en baie keer kan die kafee byvoorbeeld 'n kombuis ook in die agtergrond hê wat wegneem etes en sulke tipe goed ook doen. Dan verander jou risiko weer heeltemal en gaan in 'n ander rigting en as net verkope van produk op 'n rak. Maar dan kyk jy heeltemal in 'n ander rigting en jy kyk na kerke, kyk na skole, groot vervaardigers, ouens wat self die produk van rou materiaal af op die ou einde van die dag in sy finale produk omskep, die hele proses daartussenin. Dis jou werk om seker te maak jy gee die regte kommersiële produk vir daai kliënt. Kyk na jou voorraad wat jy op die vloer het, die brandrisiko's rondom dit. Wat van toerusting en masjinerie wat jy op jou vloer het, in jou werkswinkels het. So ook daarmee saam die aanspreeklikheid wat weer eens 'n baie groot rol speel. Nie net met as iemand anders seer kry nie, wat van as jou werknemer seer kry? Wat as daar 'n brand ontstaan en jy is vir 'n paar maande toegemaak? Teen die tyd wat daai maatskappy weer sy deure oopmaak,
het jy 'n hele paar duisend rand verloor van inkomste. Hoe werk daai deel? Dis nou weer die sakeonderbreking of business interruption soos meeste mense dit ken, waar mens moet regtig kyk na die maatskappy se inkomste, addisionele uitgawes wat hy moet aangaan in daai tyd wat hy toe is. En dalk kan hy nie bekostig om toe te wees nie. Miskien moet ons vir jou kyk vir 'n alternatiewe perseel wat jy tydelik kan huur. Kan jou mense dalk van die huis af werk in daai tyd? En dan natuurlik ook die tegnologie van vandag sit almal met rekenaartoerusting. Hulle sit met die netwerke wat alles, soos wat die ou mense sal sê, hy's hier in die lug, die cloud. En jou backups wat op datum moet wees, jou antivirus goed wat daar betrokke is, om seker te maak die integriteit van jou data is op die gehalte wat dit moet wees en is beskerm. Daai is weer alles deel van jou kommersiële versekering. So dit is definitief 'n baie wye beskrywing of term. Ek het nie besef daar soveel daarbey betrokke nie. Ek het 'n hele paar keer gehoor jy gebruik die term aanspreeklikheid. Hoe gereguleerd is die versekeringsbedryf? Ons het 'n baie streng reguleerder, die FSCA, dit is nou maar vir jou, dit staan vir die Financial Sector Conduct Authority. So, hulle was voorheen bekend gewees as die FSB. Enige maatskappy wat finansiële advies gee, word onder hulle gereguleer. En die wetlike aspek daarvan en die vereistes waaraan 'n mens moet voldoen, net om in die bedryf te kan funksioneer en te kan optree as 'n makelaar, is ontsettend streng. Daar's tydlyne daaraan gekoppel, daar's sekere kwalifikasies wat in 'n sekere tydperk bereik moet word. Jy word dadelik van die rol geskraap as jy nie voldoen aan daai vereistes nie. Die kans wat 'n mens het om net die verkeerde ding op die verkeerde tyd te sê, kan 'n kliënt sy eis kos. Dit kan maak dat jy die verkeerde advies gegee het en dit kan jou lisensie kos. Die reguleerder maak definitief seker dat die ouens wat die straight and narrow loop, soos hulle sê, die moeilike pad is die een waar jy alles moet reg doen. Hy hou daai mense in die industrie en maak seker dat die wat die kort paadjie soek, uit die industrie uitgeblok word. So, die mense wat 'n paar jaar bestaan, voldoen dan aan daai vereistes en behoort te mense gemoedsrus te gee wanneer jy met 'n versekeraar deel wat lank in bedryf is. As jy 3 tips kan deel, huis en kar en dan kommersieel landbou, net so 'n paar pointers. Die eerste ding wat ek dadelik aan dink is, wees versigtig om die denkwyse te hê van, jy het versekering, so jy's okay. Ek betaal 'n premie. Daai woorde, dit is mos waarvoor ek 'n premie betaal. Hoekom anders het ek versekering? Nou die beginsel waarna ek hier raak, word genoem plig tot versigtigheid. So, ons probeer altyd oordra aan 'n kliënt, leef asof jy nie versekering het nie. Leef asof alles wat nou hier gebeur, gaan jy regtig uit jou sak uit moet betaal. Want op die einde van die dag, ja, jy betaal 'n premie, maar jy betaal 'n premie vir die ergste ding wat kan gebeur, dat jy weet, jy hoef nie jou hele huis wat afgebrand het, uit jou sak uit te betaal nie. Klein goedjies wat 'n mens kan doen, soos instandhouding, om seker te maak, in ons land met die elektrisiteit, gaan my elektroniese goed beskerm wees as die krag af en aan gaan. Het ek verder gedink, hoe kan ek my goed beskerm in my huis? Kan ek my voertuig ry langpad sonder om bekommerd te wees dat die bande al glad is? Gaan die band dalk bars op die pad? Het my voertuig 'n probleem dat hy te warm word? Hou daai goed in stand, want op die einde van die dag gaan dit jou eis minder maak en die waarskynlikheid van 'n eis minder maak. Jy kan nie bepaal wat 'n derde party doen om jou nie, maar jy kan daarin beheer hoe jy jou goed, hoe jy dit beskerm. So plig tot versigtigheid is definitief vir my 'n groot een. En dan sou ek sê, kliënte moet regtig met 'n mens praat. Kliënte voel half, ek is nou baie versigtig, ek moet nou my woorde mooi tel, wat gaan ek nou sê, wat het nou eintlik gebeur? Maar ek kan 'n hele paar snaakse stories vertel van eise wat by my uitkom,
dan hoor ek al klaar aan die ander kant, hierdie is nie die volle storie nie. En dan teen die tyd wat ek die kliënt rustig maak en sê, okay, vertel my nou net rarig, wat presies is die hele storie? Dan is die hele storie eintlik so geldige eis. Op die einde van die dag moet 'n kliënt weet, die makelaar is die spesialis in sy bedryf en ons het jou nodig om vir ons alles te sê sodat ons jou kan help. Maar die kans wat ons jou kan help met die volle storie is baie goed. Kliënte voel ook baie keer dat daar's 'n premie wat betaal word, maar 'n versekeraar sal altyd kyk of 'n makelaar, hoe kan hulle eerder hierdie eis afkeer? Dit is nogal 'n daaglikse gesprek wat ek het met kliënte. En daarvoor wil ek ook eintlik net dit baie duidelik stel. Versekering is altyd regverdig. Insurance is always fair. Jy kan met enige ou praat met jare se ondervinding in Suid-Afrika met versekering. En hulle sal almal dieselfde storie sê. Hulle sal sê, is jou feite reg? Het ons al die feite van die begin af gehad? Was die regte advies gegee? Was alles aan die kliënt geopenbaar? Verstaan hulle wat is gedek, wat is nie gedek nie? Verstaan hulle hoekom is dit nie gedek, wanneer dit uitgesluit is nie? Verstaan jy die kliënt se risiko 100%? Het jy die regte produk vir daai kliënt gegee, wat sy risiko's perfek onderskryf? En die oomblik wat daai tipe boksies getik is, dan weet jy, op grond van wat gaan 'n versekeraar 'n eis weier of afkeer? Wanneer jy voel dat 'n versekeraar jou eis onregverdig afgekeur het, dan moet jy ook weet, daar moet altyd bewyse wees van die versekeraar af, op grond van wat hy 'n eis afkeer. En die FSCA het weer soveel ander instansies in plek, wat dit vir die kliënt ook moontlik maak, om dan na hulle toe te kan gaan en te sê, ek stem nie saam met hierdie nie, ek het dit terugverwys, ek voel hierdie mense, hulle neem nie my belange in ag nie. Julle moet asseblief ondersoek instel. Dit is belangrik dat kliënte verstaan, makelaars is daar om te help. Ons probeer tussen jou en die versekeraar die pad makliker maak, die kommunikasie makliker maak. Wanneer jy vir 'n kliënt 'n polisbewoording gee, wat basies nou maar die do's en die don'ts, die wat's gedek, wat's nie, al die fynere detail. As jy daai boek vir 'n kliënt gee, hy weet nie waarvan jy praat. Eerstens, die kans wat hy hom gaan 3 bladsye inlees en nog steeds weet wat jy probeer sê, is baie min. So ons is regtig daar om 'n kliënt te help. Ons verhouding moet van so 'n aard wees dat ek jou kan kontak en sê, hier's wat gebeur het, hoe deel ek hiermee? En jy gaan my dan lei, jy gaan nie vir my sê get lost nie. Absoluut, ja. Verstaan ek dit reg? 100%. Een van die grootste prioriteite vir my in my werk. Kennis is baie belangrik, ervaring is baie belangrik. Maar as 'n kliënt nie voel hy kan my vertrou nie, kan ek vir jou die maan en die sterre beloof. Dit gaan vir jou niks beteken nie. Ek praat altyd so met die personeel ook en sê ek, die dag wat as ek in bemarking is en ek benader 'n kliënt nou vir die heel eerste keer. As ek met hom sit en gesels in sy sitkamer of in sy raadsaal en ek sê vir hom, hierdie is wat jy kan verwag en hierdie is die standaard, die diens is op hierdie standaard en jy kan 10 jaar later weet, dit gaan nog steeds so wees. Ek kan vir hom beloof wat ek wil. The proof is in the pudding. Teen die tyd wat daar eis is, dis wanneer ek werklik eers myself kan bewys. En die maatskappy ook, die personeel ook. Dis soos 'n kar. Ons elkeen het 'n doel. En die eiseafdeling, dis daai engine. As hulle nie op 'n sekere standaard werk nie, dan voel die kliënt maar ek het gejok. Dis hoekom ek ook altyd so sterk voel daaroor, moenie draadjies loop nie. As dit 'n nee is, sê nee. As jy onseker is, moet nooit maak of jy weet nie. Dis een van die grootste foute wat jy kan maak in ons bedryf, want jy gaan 'n kliënt sy eis kos en hy gaan jou heel waarskynlik gaan aangee en dan jy 'n groter fight om te fight. Sê ek weet nie, sê ek gaan vir jou uitvind. Jy het net nou verwys die beheerliggaam, is dit die ombudsman of die ombudsman is ook 'n uitweg wat 'n kliënt wat nie tevrede is nie dan kan volg, nê? Nee. Ja, so die FSCA reguleer die hele industrie. Die ombud, jy kry verskillende ombudsman instansies. So jy kry jou ombudsman vir korttermynversekering. Jy kry 'n FACE ombudsman, deel van ons wetgewing in ons land met die finansiële advies. En dan kan 'n kliënt ook natuurlik altyd
direk na die makelaar of na die versekeraar toe gaan, die compliance afdeling, die voldoening, elkeen het ook sy eie compliance officer, so daar kan hulle ook weer genader word. Al hierdie word onder die FSCA se dak gereguleer. Dankie Shanay dat jy vir ons kom kuier het. Ek het baie interessante dinge gehoor wat ek nooit gedink 'n deel van versekering is nie. Ek sal Shanay se besonderhede en kontak inligting in die kommentaar gedeelte van die episode en kan ons nog 'n episode doen op iets spesifiek en dan deel ons verder. Kom by julle, sien volgende keer. Bye bye.